'N Goeie naam is meer werd as groot rykdom. Die goeie gesindheid van ander mense as silwer en goud. Dis my mooi. Kyk daarvan. Hier is die vraag. Wat word jy gekenmerk vandag? As ek jou naam vandag moes vat en ek gooi hom op die bord vandag. Wat sou mense van jou gesê het? Dink vir 'n oomblik daaroor. Wat sou mense sê? Want ek dink soms het ons hierdie leuen wat ons soms glo, is dat ons dink dat deur om 'n goeie naam te hê, moet ons baie keer perfek wees. Die moeilikste gedeelte eintlik van hierdie hele boodskap vanmôre, want baie van julle sit vanmôre en sê, okay Erik, maar ek het nie 'n goeie naam nie. Erik, as ek my naam op die bord moet sit, man, dan sal mense weghardloop. As jy weet wat ek gedoen het en as jy my verlede ken, sal jy weet, Erik, ek is terrible. Het laat my dink aan daardie Bybelvers in Openbaring 3 vers 1, skryf Jesus aan die gemeente aan Sardis. So sê hy wat die sewe geeste is van God en die sewe sterre het. Hy sê ek weet alles wat julle doen en ek weet julle die naam en dat julle lewe, maar tog is julle dood. En jy sit dalk vanmôre hier en jy sê, Erik, daai is ek, ja. Ek's dood. Dis my naam is useless. Jy sit dalk hier en jou naam is nie lekker nie, dis okay. Jy's welkom hier by ons. As jy vanmôre hier sit en jy sê ek is te sleg, kan ek vanmôre iets vir jou sê? Jesus sê hy's goed. Erik, maar ek is sleg. Ek weet Jesus is goed.